Goeiedag, baie welkom by ons Bybelstudiereeks oor die kenmerke van 'n geestelike volwasse gelowige. Ek wil jou vra, as jy nog nie die Bybelstudie afgelaai het nie, gaan laai dit af by www.bybelstudie.co.za of kry een in werklike vorm by die kerkkantoor, kontak vir Anneke gerus. Ons kom vandag by kenmerk nommer 7. En die kenmerk daar is om aktief betrokke te wees en aktief ingeskakel te wees by 'n geloofsgemeenskap, by 'n gemeente. Nou, ons weet baie goed dat kerk is nie 'n gebou waarin ons gaan nie, maar dit is wie ons is in Christus. In Hebreërs 10 vers 24 en 25, ons lees in vers 25, ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party mense se gewoonte is nie. En dan sê die res van die vers, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan, en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Nou, Del Moody het gesê, church attendance is as vital to a disciple as a transfusion of rich, healthy blood to a sick man. Baie mense sê, ja, maar ek is 'n kind van die Here, ek het nie nodig om by 'n gemeenskap van gelowiges te wees om 'n kind van die Here te wees nie. En alhoewel dit waar is, jy kan 'n kind van die Here wees en geïsoleer wees en hemel toe gaan, maak dit jou nie 'n baie goeie of 'n sterk Christen nie. Dit maak nie dat jy kan groei nie. Om die waarheid te sê, as ons kyk na die Nuwe Testamentiese model, ons kyk in Handelinge, dan sien ons in Jerusalem het die hele gemeente by die tempel bymekaar gekom. En nou, daar was oor die 3000 mense en ons lees elke dag het mense bymekaar gekom. So ons het die groot byeenkoms nodig om bymekaar te kom waar vir ons geleer word en waar die groter liggaam van Christus funksioneer. Dan lees ons ook het hulle huis tot huis bymekaar gekom. En dit is die Bybelstudie formaat, die klein groepie soos wat julle nou is, waar daar meer vir mekaar omgegee word, uitgevra word na mekaar, want in die groot groep kan jy nie. Ons lees in Handelinge, hulle het van huis tot huis bymekaar gekom en saam geëet. En dit was baie intens en intiem en hulle het mekaar waarskynlik het hulle daar nagmaal bedien, want jy kan nie by die tempel nagmaal bedien nie. En dan van daar af het hulle uitgegaan na die wêreld toe en die wêreld geïnfiltreer. En ek wil vir jou uitdaag dat jy ook so sal kyk na kerk en na gemeente wees. Jy is deel van die liggaam van Christus. As jy 'n vinger is, maar jy is nie deel van die hand nie, dan gaan die hand sukkel. As jy 'n vinger is en die hand is nie deel van die arm nie, dan gaan die res van die liggaam sukkel. En net so moet jy weet, al is jy net 'n klein deeltjie van die liggaam van Christus, moet jy saam met die hand bymekaar kom. Maar die hand moet saam met die arms bymekaar kom. En die arms moet saam met die hele liggaam bymekaar kom om hierdie wêreld vir Jesus te wen. Dis een van die eienskappe van 'n geestelike volwasse gelowige. Sy laat nie na om by die gemeenskap van die gelowiges te kom nie. Nou, dit mag wees dat jy iewers in 'n kerk is en jy voel jy het seer gekry, die predikant het jou teleurgestel, mense het jou teleurgestel. Maar vriende, nou wil jou uitdaag, maak spasie vir mense om foute te maak. Luister, ons is die kerk. Jesus het gesê, ek het gekom vir die siek mense. Die kerk is vol wat? Siek mense. Mense wat Jesus nodig het. Gaan hulle perfek wees? Nee, as die predikant nie. Maar ons is nie hier of nie hier omdat daar siek mense is of nie siek mense is nie. Ons is hier omdat die Here ons gered het, omdat hy ons roep om deel te wees van die liggaam. Verbeel jouself jy kry 'n toonpyn. Jy stamp jou toon teen 'n muur en nou sê jou vinger, nee, omdat daar 'n toon is wat sê dis ek wil niks met hierdie liggaam te doen nie. Hierdie is 'n stupid liggaam. En baie mense doen dit met die kerk. Omdat daar mense is in die kerk wat nog nie perfek is nie, wat nog nie gegroei het nie, nog nie naby die Here is nie. Nie dat eendag vir ons ooit perfek gaan wees nie. Dan wil hulle nie met die kerk te doen nie. En dis eintlik 'n teken van die geestelike onvolwassenheid, juist die teenoorgestelde. Paulus sê een van die eienskappe om 'n leier te wees in die gemeente is dit moet iemand wees wat kwaad kan verdra. En dis waar ons vandag kyk om ingeskakel te wees by die gelowige. Maak nie saak wat fout is met die kerk nie. Ons moet kyk na wat reg is met die kerk. Dis Jesus se plan. Dis nie my plan nie, dis nie jou plan nie. Dis Jesus se plan. Mag die Here vir jou sê, mag jy uitgedaag word vandag om te sien dat jy moet deel wees van die gemeenskap van die gelowiges. Al stem jy nie altyd saam met almal nie. Al skaaf jy 'n bietjie skouers, dis oukei, want die Here het ons bymekaar gesit. Die Here seën vir jou.